Goeiedag, ek is Dominic Martin Jordaan van die Alpi Kerk Switserieënike. So Verlede keer het ons gehoor dat dit noodsaaklik is dat ons God reg ken om die verlossingswerk van ons Here Jesus Christus te verstaan. Eers wanneer ons besef wie God is en wie ons is, kan ons werklik verstaan waarom Christus in hierdie wêreld moes kom. In Genesis 1 kry ons 'n tweede eienskap van God wat vir ons baie belangrik is. Dit is dat hy God is wat voorsien. Ons praat van die voorsienigheid van God. God voorsien alles wat noodsaaklik is vir lewe. Reeds in Genesis 1 in die skepingsverhaal sien ons dit. God voorsien aan hierdie diere, voels, visse alles wat nodig is. Leerder het ons gesê dat hy dit alles ordelik geskep het en hy die God van orde is. Maar in hierdie skepingsproses voorsien hy alles wat nodig is vir lewe. Hy skep 'n lewensruimte waarbinne en waarop ons kan lewe. Daardie voorsien hy vir ons dan ook hierdie lewensruimte. Hy voorsien aan ons suurstof deur die lugruim waarin ons kan asemhaal. Hy voorsien die grond waaruit ons kan lewe. Hy voorsien die voedsel om van te lewe. In Genesis 1 vers 29 en 30 lees ons verder dat God gesê het: "Ek gee nou aan julle al die plante wat saad gee, wat op die hele aarde is en al die bome waar daar boomvrugte aan is wat saad dra, dit sal julle voedsel wees. Maar aan al die diere van die veld en al die voëls van die hemel en al die kruipende diere op die aarde waarna 'n lewende siel is, gee ek al die groen plante as voedsel." En dit was so voorsien met ander woorde in ons daaglikse behoeftes alreeds skepingsproses. In Hoofstuk 2 lees ons hoe dat God ook voorsien in die opdrag wanneer hy die mens die opdrag gee om te heers en die aarde te bewoon en te bewerk maar hy voorsien ook aan Adam deurdat wanneer Adam eensaam is en hy nie iemand vind wat by hom pas nie dat God sê Ek sal vir hom help maak wat my hom pas. Hy voorsien met ander woorde ook aan hom die gemeenskap wat hy nodig het. Wanneer die sonneval plaasvind in hoofstuk 3, dan kom God weer in sy genade na die mens toe. En hy voorsien ook daar. Daar beloof hy dat hy sal voorsien een wat uit die vrou gebore sal word wat die slang se kop sal vermorsel. Hy voorsien met ander woorde die verlosser wat sou kom om die vloek van die mense weg te dra wat hulle oor die deur die sondeval oor hulle gebring het. Maar hy voorsien ook in hulle daaglikse behoeftes. Hy begin deur vir hulle te voorsien in klere. Hy maak self die eerste diere dood om vir die mens van die velle van die diere ook klere te maak en daardeur voorsien hy ook in hulle basiese behoeftes. Sou kan ons deur die hele heilsgeskiedenis gaan en ons gaan sien hoe dat God voorsien. In Israel se geskiedenis sien ons dit vele kere, onder andere wanneer hy in die woestyn die manna en die kwartels voorsien. En dwars deur die geskiedenis sien ons hom as die God wat voorsien. En selfs in die diepste ellende waarin ons onsself bevind, voorsien hy vir ons die offerlam wat ons sondes op hom kom neem. In Jesus Christus voorsien God die verlosser wat ons kom verlos sodat elkeen wat in hom glo nie verlore sal gaan nie maar die ewige lewe sal hê en daardeur kom voorsien hy ook die middel waardeur die vloek van hierdie gebroke wêreld van ons weggeneem word en daarin voorsien hy ook aan ons as sy kinders en alles wat ons nodig het. Dit is hoekom hy in Matteus 6 vers 36 kan sê: Moet julle nie kwel oor wat julle sal eet of wat julle sal drink of wat julle sal aantrek nie, maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid en al hierdie goed sal vir julle bygevoeg word. Hy voorsien ook deur die Heilige Gees aan sy kerk te skenk en hou daardie self sy kerk in stand. Hy voorsien in Jesus vir ons die brood van die lewe om sy kerk te voed en te versterk. Hy voorsien deur sy woord alles wat nodig is om hom reg te ken en hom lief te hê. Ons is daarom vir alles, ons daaglikse brood, goeie verhoudings om in die regte verhouding met hom te leef, om hom reg te ken afhanklik van die God wat voorsien mag hy ook so in elkeen van ons se daaglikse behoeftes voorsien. Kom ons bid saam. O Here, ons God, U wat voorsien, U wat elke dag U skepping in stand hou, U wat die wette gemaak het om orde in die samelewing en in die skepping te handhaaf, U daardeur ook vir ons voorsien dat daar vrede en orde sal wees. En so voorsien U ook elke dag aan ons in alle nood. En U het aan ons die verlosser voorsien wat ons self nooit sou kon doen nie. Dankie Here dat ons in Hom die verlossing kan hê. En gee Here dat ons ook uit U genade in U voorsienigheid sou bly lewe. Op U sal vertrou, want dit alles aan ons voorsien het. Dat U ook sal voorsien in ons daaglikse behoeftes totdat ons in die volmaaktheid in U voorsienigheid kan volmaak lewe. Ons bid daarom dat U ook sankrag gee om te kan werk in U koninkryk en U naam te heilig sodat mense kan erken dat alles wat ons het uit u voorsienigheid aan ons geskenk is in Jesus naam vra ons dit amen